Hallo julle, raai wat? Dis tyd vir Nuus in 'n Nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Nuus in 'n Nutshell, geborg deur Holle Afrika se Klapmel. Julle ken al die drill. Okay julle, so AfriForum en SAI is uiteindelik moeg vir Malema se kak. En yes, I said it. Okay, hulle het vroeër hierdie week hulle plan of action gelaunch teen Malema nadat Malema gesê het hy gaan sy die hofsaak waar hy skuldig bevind was aan haatspraak appeal. Nee, dit nie. AfriForum, hulle het ook gesê dat alhoewel Malema skuldig bevind is aan haatspraak deur die Human Rights Commission, is dit nie goed genoeg nie, want die "Kill the Boer, Kill the Farmer" liedjie word nog steeds gechant as if it was my Sarie Marais. En hoorie, as jy nou 'n behoorlike fight het, okay, don't bring a knife to a gunfight, mind the pun. Want AfriForum se plan is om 'n Malema dossier, okay, te publish wat dan internasionaal gaan versprei word, en dit is 'n samevatting deur die einste Gerrie Nel, okay, met voorbeelde of accounts, soos wat hulle dit noem, 'n comprehensive account van Malema se hate speech, corruption en so meer. Hulle wil hê daar moet nog sanctions internasionaal deur Malema geïmpose word. En soos wat julle sal onthou, is hy al twee keer vanjaar gestop om by 'n, ek dink dit is die UK, in te gaan, al twee kere. Hoorie julle, en in true political drama het die dossier wat AfriForum opgestel het, selfs die EFF se kleurskema gehad. Check bietjie hierdie uit. 3, 2, 1. Julle, hulle accuse Malema van die Magnitsky Act verbreek en verwys oor sy uitlatings oor Hamas en Iran en Venezuela, maar se kinders, die USA en oor Europa, uitlatings teenoor Australië en China, Libië, Zimbabwe en Cuba. Natuurlik het hulle 'n paar van Malema se staaltjies bygelas, soos "The only white man that can be trusted is a dead white man." And least we forget, we do not call for the slaughter of white men, at least not for now. Anyways, Malema, sterkte met dit en jou travels internationally na hierdie docket. Ai, ai, die Voortrekker Monument lyk fraai opgedres vir oom Paul se verjaarsdag. Nee, ek's ernstig. Check hierdie. Weet julle hoekom? Want oom Paul Kruger word 200 jaar oud hierdie jaar op 10 Oktober, julle. En om die monument op te dres, sê hulle, hulle het 300 meter se lappe, omtrent 6 km se garing. What the fuck? Anyways, julle, dis bietjie nuus in 'n nutshell. Hier is julle favourite, Friskie Mariski. Like, share, comment en subscribe vir meer, julle. Mwah. Bye.